Sterker as vrees, maandag 5 Februarie 2024, Johannes 14 vers 1, Julle moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. Vrees is der duisende mense se metgesel, gelukkig is hoop sterker as vrees, maar dan moet hoop voortdurend gegroei en gekoester word. Dit moet op God gefokus word. Om op God te hoop beteken nie een ontkenning van die realiteite van ons dag nie. Glad nie, maar eerder dat hoop rekening hou met 'n nuwe werklikheid, Godsin. Dit wat onmoontlik lyk en voel vir ons, kom maak God moontlik. Hoop verskuif ons uitkyk gedurig na die wêreld van God. Die hoop kom herfokus ons aandag op God te midde van ons eie worsteling en uitdagings oor ons probleme in die lewe. Dit laat ons 'n nuwe toekoms sien. Hierin sien en vind ons hoop. Hoop is om Christus hier en nou te vertrou met ons hele lewe, met elke aspek daarvan, as ook met daardie lewe wat wag in sy nuwe wêreld, die ewige lewe. Daarom laat hoop ons ook stroom op leef, nie net 'n maklike lewe nie, maar 'n lewe gefokus, geleef. Hoop laat ons te midde van twyfel, vrees en ongeloof volhard in God se rigte, om hom voor oë te, selfs as ons struikel. En die werklikheid is, ons gaan dit een of ander tyd wel doen, om te struikel. Hou hierdie vlammetjie van hoop nie op brand in ons harte nie. Keer op keer rig dit ons weer op God se hand wat hoop bied vir ons. Hoop sien uit na ander moontlikheid as waarin ons onsself bevind. Dit vra van ons om God te soek, om ons oë gerig te hou op hom, want ons lewe is in hom en deur hom, om afhanklik te leef tot God elke dag. Daarom in tye van twyfel, swaarkry en vrees, moet ons draai na God. Hy sal ons hoop gee en het brande dui in ons harte. Vertrou op hom. Here, dankie dat ons kan weet dat U in alle tye by ons is, om die hoop wat daar in U is, brandend te hou en uitkomste verseker in die onmoontlike wat U moontlik maak. Mag ons hoop op U gefokus wees en ons elke dag sterker groei daarin, omdat U dit vir ons kom gee. Amen.